Ek wil julle van die staanspoor af sê, mans in hierdie land is bad news. Ek kan nou nie die taal gebruik wat ek graag hier wil nie, uit respect het vir die gebouw. Maar as ek het kon mooi verduidelik, dan was daar so streng woorde oor mans. Alright. Ok, hier is baie vraag. So ek sal julle vir die volgende 3 maande elke saterdagochtend hier sien. Ek het hulle baie kort en krachtig antwoord. Okay, ek denk een van die belangrikste aspekte uit al die vrae wat ek duidelik oplei is, en dit gaan baie van die vrae beantwoord. Julle is allemaal vrouwens, dames, so dit maak julle al klaar in een swakker klas, fysies, as een man. Om julle op te lei in behoorlike selfverdediging, om jouself fysies te verdedig, is basis amper onmoontlik, want dit is soos een aanhoudende extra klas wat jy dageliks moet loop, soos gym of oefen. So as jy goed is in tennis, dan moet jy dit aanhoudend speel. As jy goed is in enige vorm van fysische sport, moet jy dit aanhoudend doen, anders bly jy achter. Dis dieselfde met selfverdediging. So as jy nie die fysische vermoë het nie, dan moet jou lichaam eerst daai een posiesie bereik. So jy moet in ander woorde 100 meter behoorlik kan hardloop. Jy moet fiks en gezond kan wees. Dit is nog net die fysische gedeelte. Dan kom het by waar slaan jy, waar skop jy, en allemaal ken maar die oude story, jy skop in die, by die tools, en jy pouk in die oë, en jy skop en skree en doen allerhande ander goed met jou nog jou fysische vermoë en dit waarvoor jy opgelei is. Die stories van dat jy woon een ou klasie of twee by en jy doen een ou karate choppie, that doesn't work. Ek is 110 kilogram en al sou jylle allemaal my pak, gaan nie een van jylle by my uitkom nie. Dis die nadeel, want ek is nou, I'm there wanneer het kom by geweld. Maar die gemiddelde boef sal tenminste 2 of 3 van julle baie makkelijk vinnig hard kan slaan, en dan moet jy nog met die pijn ook deel, en soos wat hier genoem was, jy vries en jy het adrenaline en jy het vrees en alles hardloop deur jou kop. Jy kan dalk verkracht word, jy kan die boef of boewe verder upset. So ek, julle ken my al teen die tyd, I say what I mean and I mean what I say, en ek lieg nie, ek sê vir julle regheid. Rule number 1 is, vermy enige confrontatie. Met rule number 1, beweeg net as jy moet beweeg. Met rule number 1, as jy ooit beweeg, maak seker dat jy een degelike route kies en die route beplan. Ek praat van selfs loop of ry, en dat daar een speed dial moontlikheid is van hulp. Familie, vriende, beste vriendin of vriend. Jy moet in hierdie land in een paranoia basis beweeg as vrou. Om te gaan en te sê, ek gaan een verskriklike selfverdediging klas loop, waar? Tweedens, wanneer gaan julle tyd kry? Hierdie lewe, 12 ure is nie meer 12 ure, 6 ure. Julle het allemaal baie verantwoordelikhede en julle moet allemaal op een plek kom en wees in een sekere tyd. So, ou moet na al hierdie goed kyk, en ou moet realisties daaromtrent dink. So, ou moet eerder ander reëls en regulasies in jou leven in plek kry. En die paar goed wat ek daar genoem het, is van kardinale belang. Moet ook nie aandag trek nie, as jy baie mooi is, moet nie flash nie. Julle lach, ek sien dit. Daar is baie girls wat wys. Jy kan dit nie meer vandag doen nie, moet nie met juwele loop nie. As jy met die kar rij, moet niks langs jou op jou seat het, nergens niks nie. Jy moet nie aandag trek van wat aard ook al, trek jou oudste kleren aan selfs. Dis hoe dit is vandag. Jy kan geroof word vir jou cellfoon, dis die nummer 1 grootste, meeste roof in Suid-Afrika, smash and grabs. Ok? Jy moet al hierdie goed draai verhoed, toe vensters, nie stop,
Moet je niet aanrijden tenzij je absoluut moet. En als je niet aan moet rijden, stop je nergens niet. Als politie jou aftrek, metropolitie aftrek, jy moet die dametjie vra wat hierdie gereel het, dat sy jylle allemaal op ons e-post basis laai of op ons Facebook, dat jylle ons projecten lees. Die corrupte politie is astronomisch. Die polismanne trek jou af, dan hardloop al hierdie goed door jou kop, en gaan aand in die cellen slaap, hulle het algehele beheerde, hulle intimideer, en hulle sê hoe jy moet dan gaan verborg, en, maar as jylle paar rand gee, kan jylle gaan. So jy sit nou in een moerse dilemma, wat doen jy? Gee jy die paar rand, en kom net uit die scenario, en ek blameer nie mense as hulle doen nie, want hoe verander jy hierdie setup? Voor alles vrou. So again, rule number one of engagement is, moet jy nie aande ry, tensy jy absoluut moet nie. En as jy dan moet ry, maak seker dat jy die project van ons volg. Hou jou phone op speed dial, hou hem recht voor onmiddellijke audio en video recording, en ry tenminste saam met iemand. En dan obviously gee jou volle samenwerking, zodat daar geen story is van, ja, daar was een situatie van, jy het arrestatie tegengestaan. Want onthou, die hele ding is een verbale intimidatie. Ek gaan jou arresteer, ek gaan jou in die cellen sit, dis waar jy gaan wees, en dan gaan jy die naweek sit, want hulle het vooral tage die mense op een vrijdag of op een donderdag, en hulle is oorals. So, ek wil eintlik vir julle sê, hou moet het kluisenaar type van lewe lewe, vooral as vrou. Suid-Afrika is een landmijnland, is een van die lande as nie die hoogste land in misdaad in die wereld teen vrouwens nie. En ons kan nie by alles uitkom nie, ons is een hoogst gespecialiseerde eenheid, en ek kan vir julle wys, ek is 2000 WhatsApps achter een dag. Ek het die beste onderzoekers, ek is nationaal oorals, ons is oorals daar, want ons kom nie by die verkrachting en die moord en kindermolestering, wat die bloedspadsake is, wat die hoogste en die grootste en die ergste sake in ons land is, ons kom nie eens by allemaal uit nie. Die politie is geheel en al corrupt, daar is miskien 10% oor wat nie corrupt is nie. Onthou, corruptie is nie noodwendig een ou wat een docket verkoop nie. Corruptie is when there is no protection in serving the public. Corruptie is wanneer jy dier polismanne geïntimideer word en nie respectvol gehanteer word en na jou omgesien word en correcte protocol toegepas word as jy in een situasie jouself bevind. Met dit gesê, dan drink en drive. Moet nie jouself in een positie plaas nie. Want die tjotjo, soos hulle het noem, gaan definitief op jou gepleeg word. Baie van hierdie ouwens, hierdie politielede, het ook chommies in die stasies. So metro en die gewone politie werk baie keer saam. So ek dink in julle omgeving hierso en vir waar julle julle self bevind, maar ook dwars oor die land, is dit vir my een van die belangrikste dinge. Maak seker dat jou beweging gerestrikt is to the minimum. Maak seker dat jy glad nie die juwele dra nie, en as jy mooi is, en wat ook al, don't flash, en wees baie voorzichtig met wat se routes jy neem en beplan het uit behoorlik en reg. Wees onconfronterend en moet nie probeer om een Rambo of een MacGyver te wees. As jy nie die fysische vermoë het in een confrontatie, vermy dit. Op die einde van die dag gaan ons moet baie slim tricks uitdink. So kry vir jou een lekker vervalste ek het COVID papierkie. En as iemand jou aanval, sê, hoor, ek het COVID. Ek is ernstig, die maniere waar ons gaan, aan ons moet gaan dink, of julle as vrouwens moet gaan dink, is, julle moet entrepreneurs wees, julle moet slim wees, julle moet alles doen in julle vermoë om 'n konfrontasie te vermy. So, wat sê ek hierso? Moerse karate moves, en daai goed gaan nie werk nie. Okay? En as jy hom wel slaan, of in die oog pouk en jy het dit nie behoorlik gedoen nie, of om geskop in die kruis, kan het die agressie, en vooral as daar meer as een is, baie ernstig aanblaas. En deesdae is die boef hoogs gewapen messe. So daar is nie meer een situasie waar die boef dink, hoorie maar, what's the consequences hier?
die moord zal gepleegd worden, die verkrachting zal gepleegd worden, die geweld zal gepleegd worden. Want daar is niet die mindset van wat gaan die gevolgen wees nie. Crime is being committed because the criminal can and can get away with it. Julle moet ook in acht neem, ons is een apolitische organisatie. Ons kyk niet naar kleur nie. Soos ek sê hulle en julle, dan meen ek nie naar kleur nie. Ek meen naar die boef. Ons glo in God, die enigste levendige, drie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest, maar ek wurg het in niemandse keel af nie. Ek doen sake vir moslims, vir ander geloof, ek doen alle sake vir enige kleur. Ek kyk na die pauper en die bedelaar, pauper en die koning. Daar is nie by my so ding soos, ek kyk na kleur en dan raak ek betrokken by misdaad of nie. Ons is geheel en al apolities. Ons kyk net na misdaad. Want misdaad verniel alle levens. As ek julle moet vertel hoeveel swart vrouwens word dageliks verkracht. En dit is nie in die media nie. Dit word nie genoem nie. Maar julle het nie idee wat aangaan in plakkerskampen nie. Elke kultuur het een ander manier van hoe hy misdaad teenoor sy vrouwens pleeg. Ek hoef nie eers in die lijn te gaan nie, julle weet het. Maar julle weet nie hoeveel dooie kleinkies stel ons op. Nationaal in die plakkerskampen nie, in dreine. Julle het nie idee hoe, op wat er ouderdom, word vrouwens in hierdie land verkracht en misbruik, en hoeveel van hulle word aangehou soos seksslawe, en verkoop. You don't know this. Gelukkig wys ek julle niks, want julle gaan, you won't be able to unsee it. Maar hierdie wat ek vandag hier vir jou sê, gaan in jou ore draai vir een ruk. So misdaad is nie kleur nie. Misdaad is wat teenoor een mens gepleeg word. En vrouwens word die hardste geslaan in hierdie land. By verre. Is 1 op 10 meer as op mans. So, ek weet nie hoe om het verder dieper in julle koppe te druk, laat die pen nie drop. Julle moet paranoïes lewe. Die wat kinders het, moet nog erger concentreer op dit. En julle kan nie uitgaan na nachtklaps toe nie. Weet julle hoeveel drinkspiking sake kry ons. So, dit bring my by die mans. Ek dink is een man, hy moet het maar hoor, het is so, of twee. Die mans is bad news. Die mans dra nie die broek in die huis nie. Een uit elke drie huwelik is op die rotse, een uit elke 10 is in een egskeiding. Mans stel nie die voorbeeld nie. Baie min mans werkelijk waar dien die Here. Kyk behoorlik na hulle vrouwens. Daar die dame nou gesê oor en obviously kan ek aflei, wat se posisie plaas mans, hulle vrouwens of hulle girlfriends, en dit is vir my die grootste teleurstelling, mans beskerm nie werkelijk waar hulle vrouwens nie, hulle dra nie werkelijk waar die broek nie, hulle stel nie werkelijk waar die voorbeeld nie, en ek wil nie eens praat oor die seksualiteit nie, en die misbruik, die verhoudings is totaal geheel en al gebaseer op alles behalwe God. En julle moet baie versigtig wees wie julle in julle lewens toelaat. Meeste vrouwens wat ek ken, is in 'n huwelik omdat hulle nou maar net daarin is. Daar is baie min gelukkige huwelik, en julle weet het. So jy wat jonk is en nog nie getroud is, en jy moet baie mooi kies, anders bly jy single. Jy kan baie lelik misbruik word, en jy kan baie erg emotioneel geboelie word, en jy kan vir jare der jare so misbruik word, en so verander word in 'n pot wat jy nooit was nie. Want onthou, hy raak die vormer van jou. Ek kan nou nie die taal gebruik wat ek graag wil sê nie, maar ek, as ek so 'n man en ek loop van hulle raak, ek maak hulle baie seer. Ek en my mense, ek haat so 'n man, want hy het so 'n verskriklike effek op die hele gesin. Maar natuurlik kom baie van hy goed nie na my toe nie, want baie van die vrouwmense wil het net eenvoudig nie so gehanteer, of dat daar 'n optrede of 'n wegbeweging moet wees nie, want hulle is gewoond aan die geld, die sekuriteit, die huis en as kinders. But then it's too late, dan moet een mens jou leven so aanpas in die pot wat jy nou is, dat jy so vir die rest van jou leven moet leven. That's the bad news. So, ou moet maar altyd in die ergste situasie die beste besluit te neem. Maar dis wat ek vir julle jong mense sê wat nie getroud is nie. Oppas vir mans. As hy achter jou aan is en jy weet het is vir seksualiteit, dan weet jy mans,
Hij wil jou niet op zijn kerfstok zetten. Als hij naar je toe komt en hij vraagt onmiddellijk voor jou, hoe is jouw verhouding met die Heere? Glooi je in die Heere? Hoe kan ons samen pad stappen in die Heere? That's the man you take. Want een Christen is niet een sissie nie. Ek is een absolute Christen. Maar ik vat niet kak nie. Laat ik voor jou zeggen, ik zeg wat ik meen en ik meen wat ik zeg. En ik sta uit. Ik zal mijn armpies stomp slaan voor die Heere. En voor teen misdaad. Een ware man staan uit voor homself als een voorbeeld. Hij is skoon, hij is nekies. Hoeveel mans is vuil? Als het niet voor die COVID was, nie, dan ek trap altijd die mans uit. Vuil handen, stink, rook. Geen om hoe hulle handen lyk nie. Dan denk ik myself, hulle die idee somewhere gekry, nee, dis hoe jy groot word. Jy is vuil, dis hoe jy pie. Jy pie alles nat en dis hoe jy aantrek en dis hoe jy lyk. Waar kom die nonsens vandaan? Wat vat het om netjies te lyk, goed te lyk, skoon geskeerd te wees, lekker te ryk? Wat vat het om nice te wees, nie te in die bed nie, ordentlik met jou vrou te wees, een voorbeeld vir jou kinders te wees? Wat vat het net om netjies en skoon en aangenaam te wees, vriendelik? Waar kry die mans die idee dat hy is een man omdat hy nou so is? Al hierdie braai en rugby stront. Hè? Wat is dit? Daar staan al die mans, hier staan al die vrouwens. Wat sê dit? Ek het een probleem met dit. Waar is die gesinsverhouding? Hoeveel mans staan uit vir hulle vrouwens of hulle girlfriends? Sê by die ander mannetjie staan, praat hulle oor jou. Precies wat jy doen en hoe jy is en wat jy is en wie jy allemaal gehad. En wat is die beplanning? Dis ons mans van vandaag, dames. Laat die penny by julle drop. En daarbij gesê, vrouwens wil nie alleen wees nie, want eenzaamheid is seker die ergste ding wat jou kan tref. Mense kan nie alleen wees nie. So ek wil jou vandag leer, begin jou eie beste maaikie raak. Want jy is die sterkste persoon as jy alleen kan staan, nie saam kan staan nie. You are the best person as jy op jou eie kan staan. As ek met die kinders by die skole praat, oor die emotionele en cyberbullying, dan sê ek vir die kinders, leer jouself dat als je je verhouding met die Heere recht het, en ik noem al die goed enzovoorts, maar als jij die ookie is wat eventueel alleen na op je rugbyveld op pauze staan, you'll be the go-to guy. Moet niet leef om deel te raak of met de stroom te loop of deel van een klik te wees nie. Moet niet leven in zo'n manier dat jij probeert een boyfriend of mensen in jouw leven ten koste van jouzelf tevreden te stellen nie. It doesn't work. Die nadeel is, jylle hoor al die goed wat ik sê, en jylle is nou so en sterk, en in my naam, as ek hier waai, en jylle waai, gaan het dier jylle koppe gaan, maar het is so moeilik om het toe te pas. Die wereld het so moeilik gecompliceerd geraak, die mens is die meest gecompliceerdste wese, baie van jylle gaan het nooit kan toepas. En jylle gaan net eenvoudig aangaan, jylle gaan hier en daar klein goeikies aanpas. Alright, so, cybercrime mense, is die toekomst. Die grootste misdaad in die wereld, tot 13% van die wereldse economie raak verloren weens wansvoorstelling, bedrog, diefstal. Moenie so graag alles wil versprei nie. Moenie so aanhoudend op die foon wees nie. Moenie permanent op groepen, Facebook, Twitter en al hierdie platforms communiceren nie. Want je gaan jezelf in een positie plaats waar je gehackt gaan word, waar mense persoonlijke inlichting van jou gaan kry. As jy een mooie girl is, vat hulle jou gezicht. As een man jou wil, of as die cyberbullies, of die syndikate jou wil sekstoot, of ekstoot, vat hulle jou foto. Ek kan nou een foto vat van die dame, en dan stuur ik het gauw naar my cyberkrant toe, en dan stuur ik vir jou een kaal gat foto terug. Kaal, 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 en jy sal nie sien waar ons jou kop op een ander lyf gesit het nie. En moet nie jou kaalfoto's vir jou boyfriend steen nie. Jy lach, mevrou. Weet jy hoeveel sake kry ek? Ek is nou uit die verhouding uit, maar ek en my boyfriend het op een stadium goed gefilm en foto's vir mekaar gestuur. Huwelike! My man het kaalfoto's vir my. Hoorie, jy sal nie glo onverantwoordelik is die mens met die ding nie. This is the next DNA. As ons het toneel besoek, en hulle sou vir my vraag, wat wil jy, Mike? Bloed, hare, dokumentatie,
hierdie hele lys van forensiese inligting wat ons gewin het, wat die polisie doen nie. Hallo? Wat die polisie in ieder geval nie doen nie, of een selfoon. Ek wil sê, ek soek die selfoon. Want ek kan jou nou al sê, ek kan haar selfoon nou vat, ne? Dan download ek om gegaan, en ek kan het baie vinnig doen, dan vraag vir my cybercrime, gou vir my net een print uit te gee, want ek alles van jou. En uit die inlichting uit, sal ek alles van jou kry. Waar jy bly, wat jy ry, wie is jou boyfriends, wie, wat, waar, wanneer, hoeveel, wat swat jy, hoeveel geld het jy in jou rekeninge, en die moontlikheid dat jy goed kan hack, passwords, passcodes, van waar jy inkom by jy hack, waar jy ry, jou kluis, passwords, alles eventually, die moontlikheid dat dit kan kry is groot. As jy hierdie foon verloor, en jy benat jouself, dan weet jy, jy het te veel goed op hom gehad. As jy hom verloor, en jy sê, ek het net een item verloor, ek gaan kyk of ek hier net die phoneboek kan terugkry van die context, dan is jy reg. Op hierdie ding, moet jy niks stoor wat jou identificeer nie. Maar jylle doen nie. En jylle vrouwmense is die ergste daar, mans is nog bykie minder skuldig, maar jylle hou alles daar. Ek kan jou identificeer wat jy glo, ek kan jou identificeer wat jy oor al jou maaikies gesê het, al jou skinderstories, oor jou docent, wat jy oor die universiteit sê, oor enig iemand anderste, jou politieke affiliatie, oor jou ouers, is alles op jou foon. And once said, and once sent, it's there. As jy een smartphone het, het ek alles van jou. So as een boef hom optel, of as jy hom verloor, of iemand besluit omdat jy financiële aanwinning is, en hulle trek die inlichting, is jy in een verskrikkelijke situasie. Hierdie selfoon is die toekomst. Enige vorm van platformcommunikatie is die toekomst. En hoe jylle en wat jylle daarmee gaan doen, gaan bepaal of jy gaan veilig wees of nie, wat sulke goed betref, soos cyberbullying enzovoorts. Hierdie wat met die damiekie gebeur het van seksuele ontbloting, steek sy kop oorals en al hoe meer uit. Jy moet sien hoe die mans video's stuur. Hy steek sy gezicht weg en dan stuur al die vieslikste video's. Ons kry baie van hierdie oproepe. Daar is sekere mans wat dit as een kiek vind, om die skok te plaas. Dit is sy kiek, of hul kiek. Dit is iets wat al hoe meer sy kop uitsteek. En dit is alles weens technologie beskikbaarheid. Hoe meer hierdie technologie verbeter, hoe meer gaan mense dit misbruik om misdaad te pleeg. So jy moet met jou foon net werk op sulke goed soos uiters dringende en belangrike oproep en goed, jy moet hom gereeld skoon maak, aanhoudend jou password change, en as jy nie met hom werk nie, dan sit jy hom geheel en al af, sit tenminste 2 of 3 passwords in, en gebruik hom net vir bel en communicatie, moet niks anders te doen nie. Ek weet het is lekker hierdie WhatsApp groep, die grappies, die TikToks en al die goed, maar op die einde van die dag, jy sal baie verantwoordelik daar moet wees, want jy kan net vir jouself verantwoordelikheid vat, jy kan nie jou maaikie trust nie. En as jou inlichting uit is, hoeveel mense neem selfies so, want hulle hele vakantiehuis is daar so, daar staan een voertuig met een registratienommer, of in die huis, check my lekker kamer in huis, en daar staan goed op die tafel wat mense kan identificeer en lees. Jy openbaar jouself geheel en al in die onderwereld. Die toekomst is cybercrime. Alle misdaad het een ding in gedagte. Of een ou jou nou deur die venster slaan en aanval in jou handsak, gryp is vir geld. Of een ou jou foon kry en jou afpers met sextortion en extortion, waarvoor is dit? Is vir geld. So die boef word gedryf in die toekomst met wat is die maniere hoe hy jou kan benadeel in so'n manier dat hy jou kan beweeg om by jou geld te kry. En hier is die beste manier, afpersing. Sulke goed soos ontbloting en cyberbullying, het ek redelijk nou aangespreek, is netwerke, wees baie, baie versigtig. Ek gaan teen die einde, gaan ek vir julle my details gee, en ek gaan vir die damiekie sê, om julle kan op ons e-pos databasisse wees, dat julle al ons projekte kan lees, kan julle leer uit al hierdie goed, want om al hierdie vraag te beantwoord is een kursus. Maar as julle die projekte lees wat ons uitstuur, en die media berigte wat ons uitplaas, want ons is bekend in die media, dat ons het precies sê soos wat het is, oor die voertuig spiking, en al sulke goed, en drink spiking, en dwelms, en,
gaan julle baie geleerd wees en ingeligte besluite kan neem. Maar hierdie seksuele ontbloting en die type van goed kan jy niks aan doen nie, moet het niet oopmaak nie. So wat die foon betref, het ek vir julle raad en advies gegee. Maak jou foon skoon, hou hom skoon. Moet niet goed op hom hou wat jou kan openbaar nie, en maak soveel so jou foon, so dat as jy hom sou verloor, dat jy jouself nie benat nie, maar dat jy net sê, okay, ek het die foon verloor. Daai communicatie is verschrikkelijk. Sulke gevalle, as dit met jou gebeur, en dit seker met iemand anders te gebeur, gewoonlik so ou is een sexual predator, wat een area target. Hy kyk wie is die girls wat waar loop, en dan stop en dan doen hy ontbloting. Kry die registratienommer. Loop met julle fone altyd op een manier waar jy onmiddellik kan audio en video. Hou jou foon as jy loop in jou sak, dat hy nie opsigtelik is nie, en jy hoef net een button te druk. As iets gebeur, doen jy net dit. Moet nie so maak nie, want dan spring hy dalk uit die kar uit. Jy doen net dit. So, jy vat hom basis so, jy het hom in jou sak, jy druk hom so, en jy plaas hom in een posisie waar jy net so kan vul hom. Waar jy hom net so uit jou sak uithaal. En jy doen net dit. So, dis bad news, dit is skokkend oor hoe dinge aangaan in die land, maar ek hoop dat vandag julle net bietjie beter hier sal uitstap met meer inligting. Gender-based violence, die korrupte polisie, police impersonators, stalkers, al die type van goed val onder wat ek nou net gesê het. Een stalker is ook een probleem, dit is een gewoonte misdadiger, ek moet daar oor gebel word. Hierdie type van ou, die type van inlichting moet naar ons toe kom, ons gaan het baie vinnig aanspreek. Die politie wat nie toetree nie, ek denk iemand het dit hier genoem, wie bel ons, julle kan ons bel in sulke gevalle. Maar moet my nou nie bel, as jou maaikies langs julle sit en drink en tekere gaan nie. Bel my vir ernstige goed. So as jou maaikies in een flat langzaam tekeer gaan, of dan is een klomp mense wat bietjie raas, stap dan eens even luister en gaan vir oom Mike Bolhuis bel. Ek gee jou toestemming. As het nou regtige probleem is later, dan kan jy my bel. Maar wat ek probeer sê is, bel ons vir ernstige goed wat ons weet vir een feit gaan versprei, soos ontbloting en stalkers. Stalkers is nie een ou wat jy sommer net kan ignoreer nie. Dit moet geopenbaar word, dit moet mee gedeel word. En onthou om al die ander reels wat ek gesê het toe te pas, van beweging. En onthou die reel van hoe jy met jou foon moet werk. Huisbraak, vir dames wat wapens het en weet hoe met een wapen te werk. Ek is baie trots op julle, maar meeste dames weet nie hoe met wapens te werk nie en werk nie met wapens of het wapens. Maar vir die wat dalk een wapen het of by wapens in die toekomst, gaan aanskaf of wil skietlesse gaan, daar kan jy jouself behoorlik verdedig. Ons sal nou maar kyk wat sê die regering raak in die selfverdediging wet, maar dit gaan definitief nie kan deurgaan nie, want het maak nie sin nie. Die wet op imminent danger kan nie net eenvoudig geskrap word nie. Want wat jy basis daar sê, is jy gee een boef toestemming om jou te vermoor. En jy kan nie een misdaad promoteer en aanbeveel nie, want dis wat die boef sal doen. Verstaan jy? As die Oscar Pistorius saak nie gehanteer was soos wat hy was nie, sou verskeie mans hulle vrouens agter 'n deur doodgeskiet het. So die selfverdediging ding moet 'n ou baie, baie mooi na kyk, en die idee van wanneer is daar moord gepleeg, of wanneer was daar selfverdediging. Want onthou, daar is al gevalle gewees, waar in hierdie land waar ons geïdentificeer het, waar een sogenaamde selfverdediging was, maar het was nie, het was een moord, het was net een beplande misdaad onder die vaandel van o, ek het myself verdedig. So julle moet ook verstaan dat die autoriteite moet na hierdie type van goed kyk, en die autoriteite moet verhoed dat daar sommer een wille weste hier uitbreek, en weens die omstandighede in die land en die emoties is baie mense trigger happy. So ons sit met 'n baie moeilike situasie in die land. Die land is wetteloos, geheel en al. Die regering is korrup, geheel en al. Die regering, die politie, 80 tot 90% is so korrup, dat het glad nie kyk na die publiek nie, en het plaas die publiek dat hy na homself moet omsien, en dan wet in eie hande neem. So nou sit jy in die verskriklike pendulum hier so.
Je zit met mensen wat jittery is. Je zit met mensen wat niet kan slapen. Je zit met mensen op plaatsen en huizen. Je zit met dames, die aspect van vandaag, vrouwen, wat hulle self in een positie vindt waar hulle is permanent op die achtervoet gereed om of aangevallen of verkracht of vermoord te worden. So, nou zit je met zo'n persoon met een wapen het, wat zonder om behoorlijke protocol toe te passen, om net te schieten. So, dit is die dingen wat ik denk die regering na wil bewegen. En ou sal hierdie ding baie degelijk moet bestudeer en met een oplossing moet komen. Want een wapen in een onbevoegde, onopgeleide persoon is baie gevaarliker. Want die boef kan omvat en dan gebruik om misdade te pleeg, of die persoon kan net eenvoudig wild en wakker skiet en kind raak skiet of iemand in die huis, en of net skiet en dan is het dalk een familielid wat ingekom het eerder as een boef, of ondeerdag net geskiet het sonder om die protocol te volg. So dit is een moerse subject hierdie, dit is nie sommer net van ja, skiet nie. So as daar, jy moet inbraken in jou huis probeer verhoed. Jy moet in, ek gaan nou by jou kom. Jy moet alles in jou vermoë doen vandag, om alle misdaad van watter artikel wat hierdie land bied, te verhoed. So jy moet as jy die vermoë het, ordentlike alarmsysteme, ordentelike veiligheidsreëls en regulasies toepas, van waar jy jouself ook al vind. Ek het al hoeveel keer, julle dink hierdie is maar net goed wat jy hoor, en maar Michaels weet het, kom ek sê nou vir jou, hoeveel mense pas het toe, min. Min mense sluit hulle deure behoorlik, min mense kyk dat hulle vensters behoorlik beveilig is, min mense bere hulle waardevolle goed. Jy is in jou woonstel, jy los jou laptop net so, jy stap uit, jy gaan badkamer, jy terugkom, kan hy weg wees. Jy sluit nie jou deur nie, jy het nie gewoon, jy sit nie eens die lig af nie, so jy is nie eers nature friendly nie. Mense is ondeurdagte wesens, en hulle raak gauw gewoond aan die ding. Ek leer my kinders al hierdie goed. Jy laat nie iets losleen nie, jy ruim op achter jouself, jy sit een lig achter jou. Ek is baie streng, jy is vier jou voete af voor jy by een plek ingaan. Al hierdie goed het allemaal ontgaan. En selfs my vrou baie keer los net die handsak daar, dan spreek ek haar daaroor aan. Jy moet deurdag wees. Die boef is daar op een geleentheid, om een geleentheid, hy sien die geleentheid, dan pleeg hy die misdaad, of dis een beplande misdaad. En jy moet alles in jou vermoë doen, of jy op een plaas bly. Hoeveel boere gaan sien, ons dan sê, dan sit so'n ou plaas, hy is net daar so, en dan sit die boer nog in die aand, en drink sy whisky hier achter in die aand, buiten op die stoel. As if nothing can ever happen to him. Nou, ek is nie die doomsayer hier nie. Ek is die een wat sê, jy moet in een vorm van paranoia in beweeg, want boere word vermoor. En dan sê jy dit vir die boer, en dan, ja, maar ons kan nie so leven nie. En dan oor een maand hoor jy, hy is vermoor. Verstaan jy? Die mens is nie bereid om aan te pas nie. En die mens dink baie keer, een misdaad gaan nie met hom gebeur nie. So alles in jou vermoë, in jou huis, jou ouer huis, jou woonstel, jou levensstijl moet een wees van paranoia. Ek noem het good paranoia. Jy moet seker maak dat jy dink voor jy vandag een ding doen. In alles. As jy van hier af naar die winkel toe loop, it must be a plan. As jy van hier af naar die winkel toe ry, moet het een plan wees. As jy in die aand in jou woonstel is, moet jy jou sekuriteitsmoves doen. Alright. As een misdaad met jou gepleeg word, vooral met vrouwens, is daar baie emotionele skade. Ek doen, my meeste sake is verkrachting en kindermolestering sake. Nou, ek is uitgeknip vir dit. Ek is, kan jy sê, the good psychopath. Ek het nie emoties nie, want ek werk met dit. En ek kan ook nie emotioneel raak oor sake nie, want jy weet, baie keer dan bel een vrou en sê, maar Mike, jy is so hard, jy is so ongeskik. Sê ek, ja, maar dis kom jy my bel, want jy wil ons sê, ek moet die ou aanspreek. O ja, Mike, jy is reg. So ek kan nie, jy weet, as ek is baie kort af tot die punt, baie hard op die fone, baie taai, baie kwaai. Maar baie mense sukkel daarmee, want dit vat hulle 3 minute om net goeie môre te sê en hoe gaan het. Dan sê ek, praat, sê vir my wat is die probleem. Ja, maar Mike, hier, moet jy so kwaai, jy so het. Ek het duisende sulke recordings, is te snaaks om
te hoor, ek en Rian van die Bolhuisreeks beplan om my recordings uit te sit in 'n boek eendag. Julle gaan agteroorval. Die goed wat ek al gekry het, en wat die gesprekke, ek is allemaal gerekord, ek record alles, absoluut alles. Ons doen het nog altijd. Maar, dis juist hoe ons gekontak word, want ons is a-emotioneel. Jy kan ons nou ons nie, as iemand jou kom sien oor so verskrikkelijke saak, daar self saam huil en uitbreek nie. So jy moet uitgeknip wees om hierdie werk te doen, en dis wat ons is. Dis die ouens wat vir my werk. Ons is uitgeknip vir hierdie werk. Maar die mens kan nie met die emoties werk nie. Een mens is uitgeknip om sekere goed te hanteer en dan net dit. As hy sekere goed gesien het, is hy veranderd vir die res van sy leven. As hy sekere goed gehoor het, is hy veranderd vir die res van sy leven. En dit het altyd die effek. En dit skaaf jou en verander jou. Dit is soos, jy hoor oor God, jy weet God het hierdie aarde geskape, jy weet jy is intelligently designed, jy weet hy bestaan. Nou moet jy een beslissing daarover neem. You can never be the same. Want jy het dit nou gehoor. It requires a response. Dit vereis een verantwoordelike, ingeligte besluit. Dus jy stel met misdaad. As een misdaad met jou gebeur het, is daar een response. Jy moet iets aantrend doen. Die beste vorm van deel met misdaad, as een misdaad met jou gebeur het, is om eerstens vir jouself baie duidelik te stel, dat dit het gebeur. En wat jy ook al doen, it's not gonna not happen. Jy het het gesien, it's not unseeable, en jy het gehoor en beleef, it's not undoable, en van daaraf met een proces van nie onnodige communicatie, maar met die rechte mense dit te verwerk. Ek het een groot probleem met sielkunde, psychiatrie en allerlei goed, en ek sê dit vir julle regheid, as jou verhouding met God reg is, is that all you need. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jy kan met iemand praat, jy kan met jou beste maaikie praat, jou ma, jou ouders, jy kan een vertrouweling inneem, en jy kan saam daarover praat, maar jy sluit en begin in gebed, en jy vertrouw die Here wat jou gemaakt. As jy nie in God glo nie, gaan sien hierdie sielkundiges, en psychiaters, and you'll see where it gets you. Dit is ongelukkig so, en ek praat van 40 jaar ondervinding. Ek hanteer die ergste rehabilitasieprogramme. Een mens rehabiliteer slechts, as hy werkelijk waar besef, waar kom hy vandaan, wie is hy en waar toe gaan hy. As die pen nie drop nie, kan jy hom nie rehabiliteer nie. Want die psychiater en sielkundige, en ek spreek nie die praktyk af, want die praktyke op christelike beginsels kan een verskil maak. Maar die psychiater, die normale ou wat glo in evolutie en al die stront en dat God nie bestaan nie, na die Bybel oorgeskryf moet word, gaan jou voer met pille. En hy gaan jou voer met dit, die en die ander ding. Nou ek sê nou vir jou, as jy een brandwond op het, ne, op jou het, ne, dan drink jy nie een pil, jy sit jello net op. So jy moet die rechte ding toepas vir die rechte wond. En as een ding met jou gebeur het, kan jy dit nie wegdrink met een pil nie. En dis hoekom dagga en dwelm so gevaarlik is. Nou die grootste verslawing, ek spring nou want ons het tyd, probleem. Die grootste gevare van vandag is die toetrede van medikasies. Daar is een pil vir alles. Ek wil langer swat, dan drink jy thins, of jy drink een pil, of wat ook al. Bikkie van die hoofdpijn, drink een pil. Kinders kla oor iets, hier is een pil. Daar is nie meer so ding van, kom, try dit uitwerk op een ander manier. Jy drink een pil vir alles. Ek is vet, drink een pil. Ek wil vinniger hardloop, drink een pil. Ek wil meer, ek is self bikkie skuldig. Ek drink een Red Bull, elke dag, een. Heerlik vir my. Caffeine doen niks aan my nie, help my, ek oefen baie. Maar vir meeste mense, as hy voel, hy is klaar en gaar, drink hy iets. Of het nou pil is of een vloeistof. Baie mense gebruik dagga dwelms. Wat ek nou vir jou waarsku oor dagga. Dagga is een motoriese dwelm. Dagga maak alles boontoe dood. Alle ander dwelms maak alles ondertoe dood. Dwelms is, na cybercrime en al die ander goed, seker die grootste gevaar in die wereld. Dagga gaan jou dom en stupid maak, ek sê jou nou. En dagga gaan jou eventueel, en ander dwelms gaan jou eventueel in een ander vorm van dwelms inbring, en dit kan jou baie, baie beskadig, en dit kan jou beïnvloed in baie maniere. Meeste van die gevalle vat mense dwelms vir jare, en daar gebeur niks verskrikkeliks nie, maar as jy sou terugkyk en een behoorlijke studie sou doen, sou jy sien wat het die persoon alles ontneem, en vooral dit. Tweedens, mense drink. Ek het een probleem, nou drink hy. Nou drink hy, kan sy probleem wegdrink. As die drank uitgewerk is, die probleem terug.
So ek, wat ek probeer sê is, jy kan nie een situasie wat met jou gebeur het, wegdrink nie. Ek kan jou 50 stilpyns gee as jy verkrag is. As jy daai goed uitgewerk het, you still have the memories. Ok? En jy moet een ding onthou oor, enige van die goed is verslavend. En as jy denk jy kan verslaving hanteer, you make the biggest mistake of your life. Hy is baie groter en sterker as jy. Hy beheer jou geheel en al. Mense sal hulle ouers se kele afsny for the next fix. So ek beweeg alle oor na 'n groter dwelm. Maar die begin van alle dwelms begin by 'n sigaret. As jy rook, is jy verslaaf. En ek kan dit vir jou bewys. Sit jou sigarette vandag hier neer. En dan kan jy dit oor 'n maand by my kom haal en sê dit het geen effek op jou gehad nie. Maar kan jy rook? But if there's a difference in your life, jy het geld gespaar, jou vel is beter, jy ruik lekkerder, want tot jou panty stink na rook. Daai rook trek in jou lyf in. Dis vieslik man, dis die grootste verslawing in die wêreld. En jy wil jy nog 'n skok hê? Is die grootste killer in die wêreld, meer as al die mense in die oorlog. Hoekom dink mense nie aan die goed nie? So jy hou 'n industrie, jy betaal 'n industrie om moord te pleeg. That's just as it is. As rook reg was, hoekom rook jy nie in die kerk nie? Hoekom rook jy nie nou nie terwyl ek chat? Of wie wat, morgenoggend saam met jou kiddies, jou 4-jarige sê, hey, is jy klaar met jou pronitro? Yes, hier is vir jou sigaret. It's good for you. Jy gooi nie petrol in 'n diesel engine in nie. Hoekom nie? Jy is nie so gemaak en geskapen nie. Moet nie al die kak in jou lyf gooi nie. Jy kan nie goed wegdrink nie, jy kan nie goed wegrook nie. Tweede is drank. Drankverslawing is 'n groot probleem. Julle moet verstaan, julle vra my, julle het my gevra hierso, wat moet ek as vrou vandag doen? Hou op met al hierdie goed. Ja, dis lekker om te sondig. Ja, is lekker om te rook by 'n party. Ja, is lekker om te drink by 'n party. Ja, is lekker om uit te gaan en te gaan dans. Ja, is lekker om al hierdie goed te doen. Is dit? Kyk wat kom daarmee saam, kyk die risiko. As ek by 'n skool praat, sê ek altyd vir die kinders daarso. Ek sê vir hulle, wie is die nicest girl hier in die skool? Dan na groot gestryery, eventueel is daar nou een. Dan sê ek vir haar, kom binne toe. Dan bring ek haar op die verhoog, dis nou net oor die sigaret story. En die penny drop nogal kwaai by die kinders. Dan sê ek vir hulle, alright, as julle nou by house parties en julle gaan uit na 'n party toe, julle hoef my nie te antwoord nie, maar ek weet wat se girls target julle. Julle target die mooiste girls. Maar as hierdie girl nie rook nie en sy glo in God en sy drink nie en sy is 'n voorbeeldpersoon, gaan julle haar vermy al is sy hoe mooi. Julle gaan haar spot en julle gaan haar boelie. That's how it is. Maar nou sê ek, nou vat ek 'n sigaret, ek steek hom aan, dan sê ek vir die girl, staan net so 'n bietjie met 'n lekker pause en hou net die sigaret so. Dan moet jy sien hoe lag hy kinders, want dan weet hulle. As jy rook as 'n meisie, is jy onmiddelliker 'n makliker target. Dis 'n gees, 'n jong man tel dit op. He will go for the girl that smokes. He will go for the girl that drinks. Hy sal gaan vir die girl wat meer wys. En dan kom kak en kerm vrouens by my en sê hulle word aangeval of misbruik. Verstaan julle dit nou? Jy hoef nie vir ander mooi te wees nie. Jy moet mooi wees, nommer 1, vir God en vir jouself en vir jou naasbestaandes en allemaal om jou. If a man really wants and loves you, hy kan nie na die fysieke kyk nie. Dis net 'n bonus. Waar was daai daar? So mense, is 'n verskriklike klas hierdie, ne? Julle moet al die sigarette hier los. Al die drank, al die dwelms. Hierdie universiteit is vrot van die dwelms. Julle moet al die verkeerde goed, vrouens is nie heavy op pornografie nie, maar as dit 'n chat was met mans, is dit 'n nommer 1 verslawing. Die bad news van pornografie is second rated sex. Nou vat hy vir jou, wat sy girlfriend is, maar jy perform nou nie soos hy actrice nie. En dan wil hy, hey, jy moet dit doen. So dit is die seksualiteit, die vieslike gees wat in die mans ingaan, wat seksualiteit vir eintlik as 'n sport en as 'n net as 'n lekkernis sien in die lewe en as geen liefde aan verbind nie. Geen.
Ik wil dit bereiken, ik wil dat doen, ik wil dit doen wat die girl gedoen het. Hierdie girl was so, die is so. Rondslaperij is een big problem. Jij slaapt niet met een man voor je niet met hem getrouwd is die man. Those were the days. Ek is oor die 60. I've seen it all. Die reden kom ik hier goed vir julle sê is, ek sien wat het aan meisies doen. Ek het al 12-jarige meisie in my kantoor gehad, nie een nie baie, dan sê die oor van 40-jarige vrou, van hoeveel blowjobs sy uitgedeel het, en hoeveel man sy mee geslaap het al in die straten, as een prostituut. En as jy gaan mooi kyk, waar kom het vandaan, gebroken huisgesinne. Ek kan julle skok, mense, ek wil julle net bietjie skok. So, ons is omtrent klaar, ek gaan net jou vraag beantwoord, maar ek gaan nie ander vraag vat nie, wat ek gaan doen is, want julle, die wat, as julle vir my sê, ons kan nog so 10 minute vraag doen, dan doen ons dit, maar ek respecteer die tyd wat my gegees is hier. Dis op. Die, een van die belangrikste vrae was, advies vir vrouwens, in vandagse stand, waar hulle self bevind. Ek sê dit weer, die leven is lekker, maar nie, onthou net, lekker is niet altijd reg nie. Lekker is niet altijd voordelig nie. Dat is een simpel voorbeeld. Is chocolate lekker? Nou, als jij dit aanhoudend eet, wat gaan gebeur? Dus die cellen met drank, dwelms, sigaret, dit is lekker. Dit is sociaal. Dit laat mij voor een rukkie beter voel. Dit laat mij ontspan. But is it right? Wat se effect het jij? Punt nummer 2. Ik ga nou op. Iemand zal alarm sê vir my, ek moet op. Ja, is jij. Wat ze. Jij moet altijd als vrouw. Dat is nou wat ik veel gesê het als vrouw. Oppas. Je kan alles doen. Die leven is lekker, man. Lekker is niet altijd recht. Nie. Doen die rechte ding. Neem my gesprek aan in context. Tweede ding is, alles wat jij doet, het een effect op jou naaste. Jij kan die hele Bijbel weggooien, die hele Bijbel, behalve een vers, en ons is allemaal in die moeilijkheid as ons om nie volg nie. Jy kan die hele Bijbel wegvat. Die Heere hoef net een vers eindelijk vir ons te gegee. En gesê, doe net dit. En als je dit niet doet, nie, is jy, of waar jij wil wees, jy wil wees sonder my, of jy is bij mij en jy is bij mij in die hemel. Jy moet die Heere, jou God, lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, al jou emoties, al jou krachten, alles, jou hele wezen, en gelijkstaande daarmee, jou naaste soos jouself. Als jij so lief is vir haar, soos wat jy vir jouself is en vir jou God, en jij vir jou en jij vir jou en jou, sal jy nooit van haar steel nie, jy sal nooit van haar skinder nie. En so by the way, vrouwens kan skinder. Julle is die grootste skinderbekke wat daar is. Hou op met dit. Hou op om onnodige stront te verspreiden en te praat, en hou op om oor mekaar te praat, en oor mans te praat, en oor jou man te praat. Jy benadeel jouself. Twee Suid-Afrikaners het 4 opinies en 5 kerke. Het julle gesien waar is ons mensdom vandag na hierdie gesprek? Dis ons mens. So is daar, drop die penny, dis ook om ons so absoluut gekrenk is in misdaad. We bring it upon ourselves. As jy jou naaste lief het soos jouself, soos wat jy God het, sê ek nou vir jou, en net julle pas het toe, sal daar nooit misdaad wees tussen julle nie. Ooit. Jij zal nooit slecht praat van haar nie, jy sal niks van haar steel nie, jy sal nie haar man verlei nie, jy sal nie enig iets doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. So my raad en advies aan vrouwens is, en dis die moeilikste raad en advies, maar dis vir mans ook, pas daai reël toe. Jy kan nie betrokken raak by alles wat lekker is nie. En alles wat jy doen, het een ewige effect op jouself en op jou naaste. En as jy dit nie, die reëls en regulasies nie toepas nie, gaan jy. Jy gaan misdaad pleeg, jy gaan sondig. Die mens is van nature
een wese, hy is een super gecompliceerde, selfsugtige wese, wat eie wijze zelf God wil wees en eindelijk net homself wil preserve en maybe net hom of haar wat om hulle is en sal slecht praat van die buurman, sal slecht praat van een ander partij of kleur of sal slecht praat van enige en ander in, situasie en omstandighede, want daar is een selfsugt daarna, maar is niet bereid om zelf die voorbeeld te volgen. Wat ik doe hier vandaag is niet slecht praat nie. It's the real identity of the South African. Dit is die ware Suid-Afrikaner wat ik vandaag vir julle geïdentificeer. Dit is die mens van vandaag. En dis hoekom hier die misdade daar is. Okay, is julle recht nog vir so'n minuut of wat, dat ons net oor wat vraag sê? Nee, maar ek antwoord dit. Ek het dit geantwoord, ek het gesê, daar waar jy jouself bly, moet jy jou area beveilig. As jy op 'n plaas bly, moet die boer die tralie goed opsit. Hy sit met miskien met die armsaligste goed in die huis, maar hy spandeer miljoene der miljoene rande op die duurste equipment, maar hy is nie bereid om 'n paar duisende rand te betaal vir 'n behoorlike bodyguard op sy plaas nie. Ek verstaan die yin-yang story glad nie. Hierdie sekuriteitsoordheid, hy het 50.000 rand se TV in sy huis, maar hy benat homself as hy hoor, hy moet 50 rand meer betaal vir IDT of 'n sekuriteitsfirma. En ek wil nie eens in die subject ingaan van verhouding nie, met politie en met autoriteite. Onthou wat ek alles hier gesê het, kan alles draai as alles wat ons hier toepas, met ander partye, insluitende die politie. Ek hanteer die politie met respect, ek hanteer hom soos my naaste, maar ek sê ook vir hom regheid as hy korrup is. Ek is die eerste ou in my organisasie om 'n polisman te help om 'n beter man te wees. Om te protect and serve. Ek is die eerste ou wat die onkundige sal help. En kyk hoe klein is daai meisiekie. Sy is jong en julle kan sien, sy is baie onkundig. Julle moet mekaar help die wat kundig is. Jy kan nooit afkyk of neerkyk op 'n onkundige persoon nie. Jy moet altyd daai persoon intrek en verbeter en help en leer en by daai persoon leer. So the biggest mistake you can make is as jy iemand raakloop deur te dink daai persoon weet wat jy weet. Jy kan nooit so werk nie. As jy iemand raakloop, moet dit altyd die attitude wees, wat kan ek vir hierdie persoon beteken? Ek sit nie in my kantoor en dan as iemand instap of as ek sake inkry is met die gedagte van geld of enigiets anders nie. En my eerste vraag is altyd, wat kan ek vir jou doen? Hoe kan ek help? Hoe kan ek jou verbeter? Daai gesindheid is belangrik vir elke mens en vir tussen julle hierso. Is daar nog enige vraag dalk wat iets wat ek geskiep het? Hierdie is 'n baie groot onderwerp en daar is baie mense wat dit wil doen, maar dit kan slegs werk as almal saamwerk. Ek het klaar vir julle gesê, kry vir my een straat waar die bure saam sien, saam staan. As die goed wat ek hier gesê het toegepas word en they agree en hulle werk saam, it's a good thing. Dit is altyd goed om enige vorm van restrictions en beweging vir of die inkome van misdaad en ook die uitgaan van misdaad te belemmer. Maar die punt is, jy kry nie mense wat saamstaan nie, jy kry nie, hierdie ou is bereid om 5000 rand te betaal, die ou sê, hy gaan nie betaal nie. Dis die polisie se verantwoordelik. Daai ou sien nie eye to eye met die ou wat het reël nie. Mense kyk nie na mekaar en identifiseer misdaad nie. Mense kyk na mekaar en identifiseer die persoon wat daaroor praat. Nou, die voordeel is, julle weet wie ek is en wat ek doen. So julle sit nie so en dink, oom, ek het dit gehoor oor Mike, want julle kan sien, dit wat oor ek praat, maak sin in die penny drop. Maar eintlik moes ek begin het deur te gesê, hoorie, julle moet weet, ek is 'n hoë boom, ek het baie wind gevang, daar is stories, julle dalk dit gehoor, julle dalk die gelees ergens, en. Sit dit alles op sy en luister net na wat ek sê, en evalueer die inligting en context wat ek vir julle plaas, kyk by die persoon verby, moet glad nie na my kyk nie, luister net na wat ek sê, en pas dit toe, want dit is hoe die Suid-Afrikaner vandag is, hy kyk na die persoon, hy kyk nie na die gemeenskaplike probleem as misdaad nie. So, if you can stand together guys, you can do it. Enige vraag? Ek wil die rules of engagement net weer herhaal. Vermy konfrontasie. Vermy dit. Beplan enige route waantoe jy gaan, of jy loop of ry. Vermy in die aand rondry. Vermy enige, en as jy moet beweeg, sonder dat iemand by jou is.
Onthou jou foon op speed dial en op automatic record en video. Okay? When all else fails, en jy is ongelukkig in een situatie waar jy een item bij jou moet hê om jouself te moet beskerm, is sulke goed soos gaspistole, pepper gas en al die goed, fine. But remember, vrouwensvries is genoemd daar. Vrouwens is niet gewoond aan misdaad nie. Hulle anticipeer dit, en hulle weet dit gebeur in die land, en hulle leven in vrees, en hulle verwacht dit. Maar dit maak jou niet gereed vir as die misdadiger wat die upper hand het. Onthou, jy loop nie en dan kom een ouwe aan en dan staan, ek gaan jou beroof, ek gaan jou gryp, ek gaan jou verkracht, ek gaan jou vermoor, ek gaan jou kidnap nie. Iemand kan net zo bij jou voorbij lopen en jij kan niks verwachten. Die persoon kan omdraaien om jou nek vat, mes in die nek en jou handsak goed vat en hard loop. What do you do in situations like that? Soos ek gesê het, vir my confrontatie, it's happened. Als je achter hom aan gaan aan hard loop en denk jy is fysisch sterk genoeg om het te doen, by all means, maar ik wil jou waarsku, dat jy plaas jouself in een situatie. Dieselfde met een gaspistool met enig iets anders. As die boef daardoor voel dat hij fysisch nog tijd het om op jou te kan spandeer, om jou verder seer te maken, dan doe het. So ek is baie voorzichtig. Ek het baie mooi verduidelik in die begin oor selfverdediging en so met die dames. Jy kan die maximum doen wat jy kan doen als die fysische ding met jou gebeur, want jy het nie geanticipeer nie, jy gaan vries, dat is adrenaline, jy is in vrees. Daar is een klomp goed wat dier jou kop gaan, en jou grootste vrees is een fysische vrees. Want onthou, pijn het een ander invloed op jou. Als iemand een vrouw in die gezicht slaan, dit is baie seer. Moet je niet gesteer aan die movies van die vrouwens wat so fight, en dan sy in die moerse gevecht, en dan net daarna wys hulle net so rooi merkie nie. As ek een vrouw met een sagte hou, net so in die gezicht slaan, is jy vir een week so geswel. Fysische geweld op een vrouw wys baie meer as op een man, en het is een baie groter effect. So as jylle wil iets aanskaf, kan jylle so iets aanskaf. But the rules of engagement is om al die goed te volg, om dit te vermy. Okay, anders moet jy jare se klasse loop, verskriklik fiks vinnig wees, jy moet al die goed kan toepas, en gewoonlik is boewe meer as een. So, die dametjie wat alles gereël het, sy het al my details, ons het so ding uitgestuur, dis die projek, waar ons die bekendstelling gemaakt het, dat ons hier praat, sy kan hom weer uitstuur met die video as sy wil, of sy kan het vir Isabel stuur, dan sal ons het weer uitstuur. Jy kan een e-pos database skryf van die dames hier, of van die mense by die universiteit, wat daarna op kan klik, as hulle dit wou sien. Ons kan een slim opskrif maak, ons kan sê die video is daar so, met al my besonderhede en details, en jy kan uit die vraag uit, jy kan die video eerste kyk en jy kan die vraag identificeer, jy kan een project optrek, jy stuur het vir ons, ons spoeg en plak om, en ons stuur hom uit, en dan gaan hy nie net uit vir die universiteit, nie, hy gaan vir die nationale volk uit, hoofsakelik geweld teen vrouens en kinders, en ons edit om in Engels ook. So hulle kan die video kyk, en ons sit 'n onderskrif by in Engels. Alright, oogies toe gou. Heere, ons sê vir u baie dankie vir die geleentheid. Heere, ek vraag dat u hierdie dames sal sien en hulle sal leer en onderrig in die wee. Ek vraag, Heere, dat dit een uitbreiding sal wees na alle dames wie hulle ken, maar ook mans, dat ons algehele naaste, as ook die vir wie ons lief is, ons kinders, mans, allemaal algehele familie, ons land, dat hierdie nie selfsugtige gesprek sou wees, maar dat het sou gedeel word met alle betrokke partye, om sodoende u te verheerlik, u te behaag. Here, die grootste eis op ons leven is dat ons u moet verheerlik vir wat u vir ons gedoen het, en dat ons lewens aan u behoort, maar dat ons het sal wys in ons lewensstyl en dade. Ons vra dus, Here, dat u ons sal kry op 'n punt waar ons u sal en u sal glo met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, al ons kragte, al ons emosies, al ons besluite, ons algehele fysische, emotionele, geestelike, materiële besluite, sal neem tot eer en verheerliking van die naam en deur u, en sodoende ook
ons naaste sou lief hê soos wat ons U het en onsself. Ons bid dit in U heilige naam en ons sê vir U dankie vir hierdie geleentheid in Jesus naam. Amen. Okay, julle. Ek wil net gou afsluit en baie dankie sê vir Mike en vir al die pennies wat gedrop het. Ek dink dit was baie waardevol. Ek hoop het was vir julle ook ja, julle dat julle daaruit geleer het en dat ja, dat julle het bietjie saam sal vat vorentoe, al is dit hoe moeilik. Maar ek wil sommer net dankie sê. Ek dink het was vir ons ook 'n groot voorreg om jou hierso te hê. En dan as julle my wil kontak, my nommer is op daardie poster. Vooral as julle e-posadresse wil stuur vir Mike, kan julle my enige tyd kontak en weer eens die donasieboksie vir Crimes Against Women and Children is daar voor as julle uitstap. En ons ook koffie na die tyd julle nog wil kuier, maar anders moet julle veilig ry en dankie dat julle gekom het. Ek gaan julle groet dames. Ek is 'n familieman. So, I practice what I preach. Ek gaan nou plaas toe, die familie spandeer, maar ek sê vir julle, dis 'n wonderwerk en it's true. As daar genuine probleme is, WhatsApp my, stuur dit vir my, of bel my. As daar, veral, ek het 'n eenheid wat netwerk spesifiek met ou mense, vrou mense en kinders. Julle stel ons in kennis en ons help. En ons sal altyd en gereeld hierso kom praat. Julle moet eindelijk die universiteit sê, so klas, moet eindelijk weekliks hier aangebied word, want ek kan een van al my ouens kom kry om eenmaal een week in die week te kom praat, want as jy jouself equip met inligting, kan jy misdaad verhoed.